Stuur nou die lig en die waarheid, Here. Laat dit ons lei. Ons bring by die heilige berg, by die woninge. Gemeente, genade, barmhartigheid en vrede word die geskenk van God die Vader en die Here Jesus Christus deur die kragtvolle werking van die Heilige Gees. Amen. Die Here het ons gegroet toe die seën uitgespreek is. Ons antwoord dankbaar op die Here se groet. Ons sing tot lof van die Here, Psalm 44 vers 1 en 8. Ek hou vir u vers 1 voor. Ons het dit, Heer, gehoor met eie ore. Hoe goedgesind was u ons volk tevore. U het die nasies voor hul uitgedryf, hulle het die land gekry vir hul verblyf. Psalm 44 vers 1 en 8. Susters, hoe staan ons voor God? Ons is dankbaar om hier te wees, en toch weet ons dat ons as sondaars hier staan, omdat die wet ons leer wat sonde is. Kom ons lees die wet van die Here en toets ons levens. Dan sal ons opnuut besef hoe skuldig ons allemaal staan teenoor God en teenoor mekaar. Luister na die wet volgens Deuteronomium 5. Die Here het gesê, Ek is die Here jou God wat jy uit Egypte, uit die plek van slavernij, bevry het. Jy mag naas my geen ander gode hê nie. Jy mag nie vir jou 'n beeld of enige afbeelding maak van wat in die hemel daarbo, of op die aarde onder die aarde, of in die water onder die aarde is nie. Jy mag hulle nie vereer of dien nie, want ek die Here jou God, hy is onverdeelde trou aan my. Ek reken kinders die sondes van die vaders toe, selfs tot in die derde en gevierde slag wat my, van die wat my haat, maar ek betoon my liefde tot aan die duisendste geslag van die wat my lief het en my gebooie gehoorsam. Jy mag die naam van die Here jou God nie misbruik nie, want die Here sal die een wat sy naam misbruik nie ongestraf laat bly nie. Jy moet die Sabbatdag so deurbring dat jy dit heilig hou, soos die Here jou God jou beveel het. Ses dae moet jy werk en alles doen wat jy moet, maar die sewende dag is die Sabbat van die Here jou God. Dan mag jy geen werk doen nie, nie jy of jou seun of jou dogter, of die man of vrou wat vir jou werk, of jou bees of jou donkie, of enige dier van jou, of die vreemdeling by jou nie, sodat jou werksmense kan rus soos jy. Jy moet daaraan dink dat jy in Egypte 'n slaaf was, en dat die Here jou God jou deur sy groot krag en met magtige dade daaruit bevry het. Daarom het die Here jou God jou beveel om die Sabbatdag te onderhou. Eer jou vader en jou moeder, soos die Here jou God jou beveel het, dan sal jy 'n lang lewe hê en sal dit goed gaan met jou in die land wat die Here jou God vir jou gee. Jy mag nie moord pleeg nie. Jy mag nie egsbreek pleeg nie. Jy mag nie steel nie. Jy mag nie vals teen 'n ander getuig nie.
Jy mag nie iemand anders sy vrou begeer nie. Jy mag nie sy huis begeer nie, ook nie sy grond, sy slaaf of slavin, sy bees of donkie, of enig iets anders wat aan hom behoort nie. Ons staan skuldig teenoor God en medemens. Laat ons ons skuld bely met die sing van Gesang 232 vers 1. Diep o God, diep neergeboe, staan ons voor u hoë reg, en volsla onvermoe. Hoe word ooit ons saak besleg? Waar ons voor u skuldig pleit, o volmaakte heiligheid, werk u met u gees versoening, deur die heilandse voldoening. Psalm 232 vers 1. Susters, nou dat ons ons skuld voor God in ons lied bely het, verseker God se woord ons van sy genade in Efesiërs 2 vers 8. Julle is inderdaad uit genade gered deur geloof. Hierdie redding kom nie uit julle self nie. Dit is 'n gawe van God. Kom ons bely ons geloof soos volg. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy eniggebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel, die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene, Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Nou dat ons ons geloof bely het, laat ons die Here eer met 'n lofsang. Ons sing Gesang 449 vers 1 en 4. Halleluja. Ons loof u Heer, aanbid u Vader, gee u eer en wat daarop volg. Gesang 449 vers 1 en 4.
Ons skriflesing gaan vanoggend uit Romeine 4 kom, broers en susters. Ons gaan lees uit Romeine 4 vers 1 tot en met vers 12. Met die woord van die Here so voor ons oop, terwyl julle so sit, kom ons bid saam. Here, dankie vir die wonderlike voorreg wat ons het om vanoggend as gelowiges hier saam te wees. Ons dankie Here dat ons saam met die gelowiges deur al die eeue die voorreg het om U wat is en wat was en wat sal wees te mag ken. Ons dankie vir die voorreg wat ons het om te kan weet dat ons sondes vergewe is. Gee dat ons daarom ook vergifnis sal gee. Here, wees asseblief nou met ons in hierdie oomblikke. Gee dat daar geen beweeg of geluid of gedagte of herinnering of iets anders sal wees wat ons aandag sal aftrek van hierdie ontmoeting nie. Hier waar meer as 'n paar in U naam versamel is, hier is U teenwoordig. Spreek, Here, ons luister. Amen. Romeine 4 vers 1. Wat moet ons nou sê was die geval met ons stamvader Abraham? As Abraham op grond van sy dade vrygespreek is, dan het hy 'n rede gehad om te roem, maar nie by God nie. Wat sê die skrif? Abraham het in God geglo en daarom het God hom vrygespreek. 'N arbeider se loon word nie vir hom as 'n guns gegee nie, maar as iets wat hom toekom. Maar die mens wat nie op wetsonderhouding staat maak nie, maar wat glo in hom wat die goddelose vryspreek, hy het die vryspraak deur sy geloof. So sê ook Dawid dat die mens geseend is wat deur God vrygespreek word buite wetsonderhouding om. Geseend is die mense wie se oortredinge nie gestraf word nie en wie se sonde vergewe word. Geseend is die mens vir wie die Here die sonde nie toereken nie. Het hierdie uitspraak oor wie geseend is net betrekking op die besnedenis of ook op die onbesnedenis? Ons sê weer, omdat Abraham geglo het, het God hom vrygespreek. Wanneer het dit gebeur? Toe hy reeds besny was of toe hy nog onbesnede was? Dit was nie toe hy besnede was nie, maar toe hy nog onbesnede was. Hy het die besnydenis as 'n teken ontvang. Dit is 'n seël wat bewys dat God hom vrygespreek het, omdat hy geglo het toe hy nog onbesnede was. Die doel daarmee was dat hy die vader sou word van almal wat glo, al is hulle nie besny nie. Hulle word dus ook deur God vrygespreek omdat hulle glo. Ons voorvader Abraham sou ook die vader wees van die besnedenis en die wat nie besny is nie. Maar ook, so glo ons, soos hy geglo het, toe hy nog onbesnede was. Tot sover het die woord van die Here. Gelukkig is elkeen wat hoor en glo, wanneer God met sy gemeente praat. Hy het die besnydenis as 'n teken ontvang. Dit is 'n seël wat bewys dat God hom vrygespreek het, omdat hy geglo het, toe hy nog
onbesneden was. Broers en zusters, ons werk en ons leven met dit wat ons kan verstaan en dit wat ons kan hanteer. Dit wat ons niet kan verstaan nie, noem ons onbegrijpbaar. Dit wat ons niet kan behaal nie, noem ons onbereikbaar. Dit waar ons niet kan uitkom nie, noem ons onhaalbaar. Dit wat lyk asof dit nie binnen die reels van ons beeld is nie, noem ons onmoontlik. En juist dit is wat vanoggend gebeur. Dit wat onnoembaar, onhaalbaar, onbereikbaar, onmoontlik blyk te wees, is in werklikheid 'n gebeurtenis wat 'n voldonge feit is. Wanneer Paulus hierdie brief skryf, wat amper as een van die theologische handboeken in die wereld verstaan word deur baie mense, kom hy in die hele gesprek op 'n punt dan nou by Abraham, by besnydenis, by geloof en by prestasies. Dan wil hy nou alles in perspektief stel. En al is die doop nie direk in hierdie gedeelte ter sprake nie, juis omdat die doop in die plek van die besnydenis gekom het, is die argumentasie wat Paulus in hierdie gedeelte volg vir ons belangrik, sodat ons kan hoor wat is bereikbaar, wat is haalbaar, wat is onmoontlik. Hy vra, wat moet ons dan nou van Abraham sê? Is Abraham nou vrygespreek op grond van sy dade? Dan het hy rede gehad om te roem. En dit weet ons allemaal. As jy op grond van ietsie wat jy gedoen het, iets verdien, dan het jy alle rede om op jouself trots te wees en selfs daarop te roem. Dit wat jy reg gekry het, is mos jou prestasie. En so is dit dan ook in terme van redding. As Abraham homself gered het, dan was daar mos rede vir hom om met trots en in eie waan te sê, kyk, ek het myself gered. En toch, dis nie eens iets wat Henog kon sê nie. Henog het so met die Here gewandel, dat die Here dit wat in sy lewe werklikheid was, sy hele bestaan gemaak het, en hy het in daardie toestand dan volhard by die Here, net nie meer hier bly leef nie. Dis nie dat hy sy redding een prestasie was nie, maar dat hy op hierdie pad buitendien was. Dit was een voorreg vir Henog. Abraham kan nou dalk sê, ek het myself gered as ek goeie dinge gedoen het. Maar die waarheid is, hy is nie vrygespreek op grond van iets wat hy gedoen het nie. Met ander woorde, hy het geen rede tot
eie waan tot trots nie. Daar is geen prestatie wat hy bereik het om dit te kan sê nie. En is vir ons belangrik om dit te hoor, broers en sisters, want wanneer ons kom by redding, is ons besig om te praat oor ietsie wat vir elke een van ons belangrik is. Dis nie uit gewoonte of bygeloof wat ons kerk toe kom nie. Dis juist rondom ons saligheid wat ons hierdie verhouding met die Here het. Dis nie dit alles nie, maar 'n groot deel van ons verhouding gaan juist oor hierdie saligheid. 'N bestaan wat verby hierdie dood wat ons allemaal voorlê beweeg. Maar daar's geen prestasie nie. Daar was nie eens by Abraham 'n prestasie gewees nie. Die vryspraak is nie iets wat hy bereik het nie. Die vryspraak is nie iets wat enige mens kan bereik nie. Dis onhaalbaar. Niks wat ons doen of gedoen het, maak dit 'n haalbare iets nie. Mens sou graag wou met ietsie van 'n prestasie voor die Here kon staan, maar die werklikheid is niks wat jy doen. Gee jou die rede om daar te staan nie. As ons dan verder gaan, wat sê die skrif? Abraham het in God geglo. Dit gaan met ander woorde oor geloof. En geloof is nie 'n prestasie nie. Geloof is die dankbare ontvang van dit wat God vir jou gee. Dis nie 'n geval van die arbeider wat sy loon werd is nie. Hierdie punt moet ons baie mooi hoor, broers en susters. Daar is geen prestasie wat jy kan bereik wat maak dat jy jouself aan jou eie skoenveters kan optel en na die hemel toe dra nie. Nie as ou mens nie, nie as jong mens vol energie nie, nie as babakie nie, nie as 'n ab wat in 'n klooster ergens in die berge bly nie. Ons kan nie onsself red nie. Aan die ander kant is ook niks wat met ons gebeur of wat ons doen iets waarop ons onsself kan roem nie. Dis die volgende punt van hierdie argument wat Paulus voer. Dit gaan daaroor dat mense sê, ek is besny in die Joodse volk, en hierdie besnydenis is my paspoort hemel toe. Die besnydenis word dan 'n menslike prestasie. Iets wat mense reg gekry het en daarom word hulle vrygespreek. Ons hoef maar net te gaan kyk na die res van die geskrifte in die Nuwe Testament, al die briewe waarin daar oor hierdie saak gepraat word, om agter te kom dat toe die heidene begin Christene word het, was daar 'n hele groep gewees wat gesê het, maar nou moet jy besny word en nou moet jy die wet onderhou. En ons lees in die handelinge van die apostels dat die eerste algemene kerkvergadering by mekaar gekom het, juis oor hierdie punt, en met mekaar gepraat het en op die ou einde gekom het by die slotsom om vir gemeentes te skryf, ons en die Heilige Gees het besluit. Dan word gesê, jylle moet die Here gehoorsaam wees,
maar niks wordt gezegd van besnijdenis nie. Besnijdenis is niet meer een voorwaarde nie, want die doop het nou juist in die plek van die besnijdenis gekom. Die besnijdenis was voor daar die eerste christene vir baie van hulle een prestatie wat jy moet bereik, iets wat jy moet recht kry. Want dit bly maar so dat de mens wil nie met leë hande voor die Here staan nie. En nou gebeur dit steeds vandag. En vandag het ons 'n klomp ander dinge wat ons as voorwaardes gee. In ons wêreld vandag is daar baie mense wat van die groot doop hierdie prestasie maak, hierdie deur van dit wat vir jou saligheid noodsaaklik is. Daar is die mense wat steeds glo dat die besnijdenis van absolute belang is. Daar is die mense wat glo dat jy in tale moet spreek of wondergeneesings moet doen. Ek wil nie vandag oor al daardie praat nie, ek wil vandag praat oor die doop. Want met die doop gebeur daar alles en niks. Alles wat beteken dat bevestig word dat ons vrygespreek is, en niks van dit wat het kan maak dat ons dit as 'n prestasie voor die Here kan gaan hou nie. Paulus' argument loop in kort op die volgende manier. Abraham, wat later Abraham geword het, het geglo. Hy het die onmoontlike as werklikheid aanvaar. Hy was 100, sy vrou was 90, en toch het die Here aan hom gesê, jou nageslag sal so baie word, dat hulle nie getel sal kan word nie. Hy het dit geglo en hy het sy lewe daarvolgens ingerig. Nie om vrygespreek te word nie, maar omdat hy vrygespreek is. Hy het God se werklikheid ernstig opgeneem. En nou sê Paulus, maar hy was nie besny nie. Hy het geglo, hy het sy lewe daarvolgens ingerig, en toe is hy besny, nie om 'n nuwe prestasie te kry nie, maar as 'n teken, as 'n seël, as 'n bewys van dit wat God gedoen het. Dit was nie so dat hy skielik vrygespreek is die oomblik toe hy besny is nie. Die besnydenis was juist net die teken daarvan dat hy gered is. Daarom word daar dan aangehaal wanneer Dawid sê, geseënd is die mense wie se oortredinge nie gestraf word nie en wie se sonde vergewe word. Geseënd is die mens vir wie die Here die sondes nie toereken nie. Dis die mense wat geseënd is. En dis die mense wat dit ontvang. Nie die mense wat dit bereik nie. Hierdie uitspraak van hulle wat geseënd is, het nie betrekking op besny of onbesny, gedoop of ongedoop nie, maar almal wat in hierdie geloofsverhouding met God is, omdat God hulle vrygespreek het. Ons moet met ander woorde in ons denke, ons volgorde reg kry. Ons sê dit wanneer ons doop. Ons sê, die doop is 'n teken, 'n seël, dat ons vrygespreek is. Watter groter werklikheid wil jy hê, broers en susters, van die onmoontlikheid as 'n baba wat aan die slaap is
en wakker gemaakt word door die water op zijn voorkop. Was een onmoontlikheid van, hoe kan dit iemand wees wat sondaar is? En naar die andere kant toe, hoe kan dit iemand wees wat niet sondaar is nie? Die onmoontlikheid van dit alles wat naar voren komt wanneer daar gesê word, in hierdie teken word ons verseker van ons vryspraak. Niks op grond van wat ons gedoen het nie. Geen vastgryp van die eie stewel veters en uitdra uit die moeras van sonde en ellende nie. Nee, een dankbare gedra uit en in. Die doop is geen menselijke prestatie nie. Die doop is een genadige teken wat God vir ons gee om aan ons te verseker dat ons gered is, dat ons vrygespreek is, dat ons sondes ons nie toegereken word nie. Die doop en die doopseel is nooit een waarborg dat ek ietsie het wat ek voor God kan gaan gee as punt van illustratie van goeie werke nie. En toch is het iets wat ek my lewe lang kan koester. Ek is gedoop as seel, as waarborg, as teken daarvan dat my sondes my vergewe is. En vryspraak beteken die toekomst van die ewigheid. Dis onmoontlikheid as ek voor die spieël gaan staan en ek kyk na myself en ek sien raak in my siel die sondaar wat ek is. En al probeer ek fokus op die goeie wat ek doen, is dit die beeld van sondaar mens wat terug in my oë en kyk. En so sal dit bly. Maar dan sien ek ook raak die water wat 'n seël is, dat ten spyte daarvan dat ek sondaar mens is, dit my nie toegereken word nie. Ek is vergewe. Ek is vrygespreek. Is iets wat ek net dankbaar ontvang en daar volgens gaan lewe. Dis baie druk en dis geen druk nie. Dis baie druk, want broers en susters, as ek besef hoe groot my sonde is, dan besef ek hoe groot my dankbaarheid moet wees. Maar is geen druk nie. Want ek weet ek is vrygespreek. Ek hoef nie iets te doen om vrygespreek te word nie. Is klaar gedoen. Geen druk nie. Geen besnydenis nie. Geen prestasie nie. Want Paulus is nie besig om te sê besny of nie besny nie. Hy is besig om te praat oor die teken wat verkeerd verstaan word as 'n menslike iets wat hy bereik het. 'N vorige geslag het altyd gepraat van, jy is op die verkeerde pad as jy sê Christus plus. Daai formule is eintlik 'n goeie wiskunde som. Dis Christus. Dis nie Christus plus nie. Dis Christus, net Christus. En al die dinge wat ons dan doen, en alles wat ons ontvang, is verdere tekens van dit wat God vir ons gegee het. Jy is vrygespreek, jy is vergewe. Daar die seël is ook vanoggend vir nog 'n seën gegee. Ek is gedoop. Ek is gered, ek hoef niks te doen nie. Dis die waarborg wat God aan elke
ek wat vandag hier is gee. Ja, ook vir jou. Jy is gered. Gaan sê nou dankie. Amen. Kom ons bid saam. Here, wat 'n wonderlike voorreg om te kan weet. U is genadig. Met groot eerlikheid en opregtheid erken ons leehande, lee vuilhande, vuil van die sonde, maar in Christus skoon gewas en daarom net leehande. Hande wat met dankbaarheid die vryspraak ontvang. Hande wat met dankbaarheid bereid is tot u diens. Ons vra dat u met elke een van ons sal wees. Here, seën elke gesin. Seën ons in al die verhoudings waarin ons is. Dankie dat daar so ryke verskeidenheid van verhoudings is waarin ons kan staan met ouers, kinders, broers, susters, vriende, kollegas, spanmaats. Almal, Here, mense wat ons lewens verryk. Dink aan hulle wat geliefdes aan die dood moes afstaan. Hulle wat ook, al is dit 'n ruk gelede, treur oor 'n verlies. Ja, Here, U is ons enigste ware troos. Seën ook, Here, dan nou die kerkraad, ouderlinge en diakens in hulle vergaderings. Lei asseblief ook vir die kategete en katkesante in die beter leer ken van al u geheimenisse. Dra ons deur hierdie week, Here, in u genade, ons smeek dit in Jesus naam. Amen. Ons sluit af, broers en susters, met die sing van gesang 588, verse 1 en 3. O God van hoop, gee ons u vrede, leer ons soos kinders op u wag. Ons wil stry in stryd teen moeilikhede van u alleen, ons heil verwag. Ons sing die...
ontvang nou die seën van die Here en gaan huis toe in vrede. Die Here sal julle seën en julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.